Hallo my liewe Tikkie-Tokkers, ek glo dit gaan goed met julle. Ek was skaars hierdie week, ek is baie jammer. Ek het baie dinge gehad om te doen. Tikkie-Tokkers, terugvoer oor die Bionike. Tikkie-Tokkers, baie goeie produk. My fout, werk nie vir my vel nie. Ek het 'n brandsensasie gehad, dit was so seer. Julle verstaan nie. Dis nie die produk nie. Dis nie die produk nie. Dis ek, my vel. Eerste ding, my skin barrier het ek seer gemaak. My skuld, my skuld. Dames, wees versigtig. Moenie net goed aan julle gesigte sit nie. Dit maak julle skin barrier seer. As jou skin barrier seer gekry het, veroorsaak dit inflammasie. Inflammasie veroorsaak hiperpigmentasie. So op die stadium gebruik ek geen retinoid of tretinoid nie. Dames, as jy dit wil gebruik, maak seker jou vel kan dit hanteer. Asseblief, want dan gaan jy met 'n baie seer vel sit en nou het ek myself agtertoe gesit vir al die werk wat ek gedoen het. Goed, toe het ek nou maar teruggegaan na wat ek ken, wat vir my al die jare gewerk het, totdat ek nou probeer fancy pancy wees het. Dis Avene, dit is 'n balm wat jy aansmeer en dit is 'n repair balm. Fantasties. Ek moet hom nou vir 4 weke gebruik voor ek met enige serum kan begin. En dan die Avene 50 Plus sonskerm. Ek het hom ook jare terug gebruik, maar nee, toe is Lally mos nou weer slim. Hy maak spierwit op jou vel, maar soos jy hom los, gaan hy in. Hy is fantasties. Moenie skrik as jy hom opsit, dan gaan jy soos een in spook lyk. Moenie stres daaroor nie, dit is heel normaal. Hy trek in. Grimering sit fantasties. Wat ek wel gaan doen, ek gaan nou vir 4 weke moet ek hierdie aanhou gebruik. Dan gaan ek stelselmatig met 'n Midnight Serum van L'Oreal begin. Ek hou van daai serum. Dit werk vir my. Dan gaan ek met die oor dan nog 4 weke gaan ek in met die Avene se hiperpigmentasie serum vir die oggende dan. En ek gaan nog steeds aanhou met my barrier cream, want dit help nou net, dit help nou nie ek gaan nou weer ander goed aansit nie, maar na 4 weke kan ek met serums begin en so kan ek dan nou aangaan. So Tikkie-Tokkers, wees versigtig, leer nou uit my foute uit en as 'n ding vir jou werk, bly by dit, asseblief. Wees versigtig vir tretinoid, retinols. Dit is nie jou speelmaatjie nie, maar Avene het nog altyd vir my gewerk. Baie jare terug het ek dit gebruik, soos ek alrede gesê het, maar ja, Avene is 'n baie goeie produk. Let wel, hy en Bionike, dit ruik na niks. So dit kan nie jou vel irriteer of whatever ook al nie, net die ingredients kan dit wel doen. Dis wat met my gebeur het, maar omdat my skin barrier baie seer gekry het. Tikkie-Tokkers, ek is lief vir julle en ons gesels weer. Hi!